Hi, welkom bij ons Colossense Bybelstudie. Ons het in ons vorige video gekom tot by Colossense tot by Colossense 3. As ons gekom het tot by Efesiërs 3, was daar 'n fout. Colossense 3 vers 6. En toe het ek nou gesê, en toe sien ek nou, ons tyd is nou tamelijk op dan met die video, en toe dink ek, goed, kom ons sê net weer ietsie oor die spanning wat daar is, wat ons nou as gelowiges belewe, die spanning tussen die vlees waaruit ons kom en die gees waarin ons geplaas is. En daar is 'n belangrike spanning. Nou, daar is mense wat nou probeer om die spanning buite te lê met stellings, deur te sê, nee, dat is glad nie so stelling nie, ons is volledig, jy weet, so, en ons is volledig verlos en klaar gered, en jy weet, so, en dat is allerhande goed wat mense sê. Die probleem is net, dat meeste van hierdie stellings bring jou in direkte konflik met dit wat in die skrif staan. En dit is natuurlijk een wesenlike probleem om het sagjes te stel. Jy kan nie 'n teologiekie aanneem, jy weet, in 'n rigting inslaan wat in konflik met die skrif is nie. En jy kry nie 'n teologie stelseltjie en dan vat jy nou die Bybel en druk dit in 'n vorm wat pas by jou stelsel nie. Dit werk andersom. Jy ondersoek die skrif en dit vorm jou teologie, nie andersom nie. Jou teologie vorm nie die Bybel nie, maar dis wat baie mense nou is. Hulle humanistiese teologie, dit is hulle primêre gesag, hulle eie menslike humanistiese teologie, en dan vat hulle, dit is die absolute gesaghebbende standaard. Kom na die Bybel toe, en dan vervorm hulle die skrif, om in te pas by hulle eie gesag. Hulle eie teologiekie. Nou, ons stuur totaal en al weg daarvan. Totaal en al skanteloos en onverskrokke distansieer ons van so 'n benadering. Nou kom ons na die spanning tussen, wel die spanning in die lewe van 'n gelowige tussen, soos Paulus sou verduidelik in Galasiërs, die gees en die vlees. Hier in Colossense 3, Galasiërs 5, verduidelik hy dit op daardie baie bekende manier waaroor ons al, dalk jy ook baie preke al gehoor het, oor die vrug van die gees, en daar is hierdie spanning tussen die vlees en die gees, sodat ons nie kan doen wat ons wil nie, ons leef in 'n spanning, wat belangrik is, en dat die gelowiges te midde van hierdie spanning aangemoedig word om aan Jesus getrou te bly tot die einde waar die finale verlossing sal kom, of by die wederkoms van Jesus, of wanneer ons sterwe, wat ook al eerste sal wees. Dat ons dan met reikhalsende verlange kan uitsien na die finale verlossing, waar daardie spanning wat ons nou belewe, die spanning tussen vlees en gees, tussen uit die aarde en uit die hemel, finaal bygelê word, finaal oorwin word, finaal van ons verwyder word. En het is my so wonderlik om te dink, dat my geliefdes, ek dink nou aan my pa en my ma, wat by Jesus was, dat hulle nou al vir 'n paar jaar lang die voorreg het, om totaal en al van daardie spanning, wat ek nou nog belewe, vrygemaak is. Vrygemaak. Hulle is nie net vrygemaak van hierdie ou miserabele ou wêreldjie en sy nonsens vervalle lewe nie. Hulle is nie net vrygemaak van hulle eie miserabele ou liggampies wat so oud geword het en gekrok en gekrenk nie. Hulle is ook vrygemaak van die spanning tussen vlees en gees. Vrygemaak van die spanning tussen uit die aarde en uit die hemel. Wat 'n lieflike ding, en dit is hoekom Paulus sê, ek verlang baie meer om hier uit te woon en by Christus in te woon. Baie meer. Vir daardie rede, baie meer my finale verlossing. En so as jy in een teologie het, en jy kan jou eie hart net getoets, waar jy beweer dat jy as 'n gelowige, deel van die koninkryk van God, totaal en al verlos en vrygemaak is van alles, dan wil ek net vir jou sê, ek hoor wat jy sê, maar jy kan het nie sê nie. Jy sê nie wat die Bybel sê nie.
Jy moet sê wat die Bybel sê. En ja, en as dit moeilik is om te verstaan, wel, ondersoek dit en hou aan dit naspeur en bestudeer, totdat jy dit verstaan wat die Bybel sê. Laat jou vorm deur die woord, nie andersom nie. Moenie jy die woord vorm nie. En hier is 'n belangrike saak. So, ons sien hier in hierdie hoofstuk in Kolossense 3, die spanning tussen in die lewe van 'n gelowige pragtig uitgebeeld. Ons sien dat hulle in hoofstuk 2, dat hulle wat saam met Christus opgewek is en in hemelse plekke saam met hom sit, dat hulle nog lewe uit die aarde uit. Ons sien dit nie net in hoofstuk 2, nie, ons sien dit ook in hoofstuk 3. So hy sê vir hulle, julle wat opgewek is, is julle dan saam met hom opgewek is. Hou op, dink soos die aarde. Begin dink na waar julle opgewek is saam met Christus. En dan sê hy dan nou nie net dit nie, maar ook maak julle lede dood wat op die aarde is, naamlik, en dan noem hy toorn en woede, boosheid, laster, skandelike taal. Excuse nie, ek is nog eers daar nie. Hy noem dan nou hoerery, onreinheid, hartstog, slegte begeertes en gierigheid wat afgode diens is, wat deur die toorn van God deur die kinders van ongehoorsaamheid kom, waarin julle ook vroeër gewandel het toe julle daarin geleef het. Maak seker julle dit doodgemaak, dat het leef nie eers heimlik en saggies net in julle harte nie. Maar dan gaan hy aan, hy sê nie net dit nie, dis die groot klippe. Dis die groot klippe, daai goed wat hy nou daar lees. Hy sê, maar, nou moet julle ook dit alles aflê, namelijk toorn, woede, boosheid, laster, skandelike taal uit julle mond. Lieg nie vir mekaar nie, omdat die ouwe mens met sy werke afgelê het, en julle met die nuwe mens bekleed wat vernuwe word tot kennis van die beeld van sy skepper. As hy nou terugkom dan, he, waar dan nie Griek en Jood, besnedene en onbesnedene, barbaarskief, slaaf, vryman is nie, maar Christus is alles, en in almal, en dis die punt, wat Paulus wil drijf, dat Christus is alles, en in almal. Nou, die almal wat Paulus hier gebruik is nie, Christus is in almal nie, jy weet, vat nou Hermanus, Christus is in almal nie, hy is nie in almal nie, is nie waar nie, hy is in die, wat saam met hom begrawe, en saam met hom opgewek is. Hy is in die wat onder sy hoofskap staan. Hy is in die wat wedergebore is. Dis nie almal nie, die almal wat Paulus hiervan praat is almal wat by Jesus is. Hy is in almal wat by hom is. Maak nie saak of hulle 'n Jood of 'n Jood wie hulle ook al is nie, waar hulle vandaan kom en wat die skeidse lyne was nie, of het weer die sosiale of politiese of geslagsskeidse lyne jy weet, Paulus praat uit die gemeenskap waar mans net baie meer waarde het as vrouens. Hy sê, maar, dit tel nie meer nie. Dit tel nie meer nie. En nou het jy jode wat baie meer waarde tel as heidene, en jy het opgevoede mense wat baie meer waarde tel as die barbare. Sê, dit tel nie meer nie. Dit is nie meer die bepalende faktore nie. Wat die faktor is dat Christus is, kom ek lees net die versie weer, hy is alles, en in almal, wat by hom is, dis nou wat tel, dis die bepalende faktor, ek reageer nie meer teenoor iemand op grond van die waarde van sy horlosie nie, hoe stupid dit nou ook al kan klink, maar dis precies wat mense doen, gewoon van die waarde van kleren wat jy dra, en die kar wat jy rij, en jou adressie wat jy het, en of jy nou spiere het of nie, en stupid goed, wat ons gebruik om mense nou te klas, sê, ons klas nie meer mense so nie, ons het net een saak, is Christus, is alles, en Christus is die bepalende faktor, en dis een wonderlijke ding, wat Paulus hier uitleg, ek wou nou gesê het, skies, nou moet ek teruglees net daar, maak dan dood, so dis nie net die groot klippe, die hoerery, onreinheid, die hartstog, slegte begeertes en gierigheid, wat afgodediens is nie, dis afgodediens, maar klaar daarmee, is my so hartseer om Christene te sien, wat dronk is op geldgierigheid, om een te noem. En dan gebruik hulle gebruik God om hulle geldgierige wellustigheid te vul. Deur, jy weet, allerhande geestelike goedjies kwyt te raak, om hulle geldgierigheid te regverdig. Dit is skrikkelijk om te sien. So dis die groot klippe, maar ook nie net die groot is nie, ook die kleintjies, namelijk toorn, woede, boosheid, laster, skandelike taal uit julle mond, nie net julle onrein acties nie, maar ook julle onrein gesindhede,
en die goed wat in julle harte is, maar klaar daarmee, Jezus het julle verlos daarvan, kom uit dit uit. Moenie praatjies van genade gebruik om jou sonde te regverdig nie. Lieg nie vir mekaar nie. Julle het julle met die nuwe mens bekleed, wat vernuwe word tot kennis na die beeld van die Skepper. En die interessante ding van die nuwe mens is dit waarmee jy jou bekleed is nie kant en klaar perfect, alles uitgestryk. Die nuwe mens word vernuwe. Dit is 'n wonderlike ding om te sien. Die nuwe mens word deurgaans vernuwe. Dis 'n deurlopende proses. Ek bekleed my in Christus met 'n nuwe Rikert. 'n Rikert wat uit die aarde uitgekom het, het ek in Christus afgesterwe. Daar is nog baie bagasie wat ek nou nog saamvat, wat ek so moet neerlê, soos ek nou in Jesus groei. Sê maar, dis van die ou wêreld, dis van die ou Rikert, lê dit neer, dis nie die nuwe Rikert, die nuwe mens in Jesus nie. Leer, Christus is alles in hierdie nuwe mens, is Christus alles. En is in hierdie nuwe mens, sy oë verhelder. Deurlopend word hy vernuwe tot die crescendo. Wat is die crescendo? Die wederkoms van Jesus Christus, of wanneer ek hom van aangesig tot aangesig sien, deur my asem uit te blaas hier op aarde. En die nuwe mens word vernuwe. Ek trek nie een totale, weet die trek ek nou, kom tot bekering, kom tot geloof in Jesus en wedergeboorte, nou trek ek een krekellose, perfecte Rikert aan nie. Nieuwe Rikert. Ou Rikert nou gelos. Dit is my so kostbaar wanneer ons mense doop ook. Jy weet, as dit so grafies, jy kan dit sien, saam met Christus gekruisig, saam met hom begrawe, saam met hom opgestaan. Hoe lieflik is dit nie? En weet nou van hier af is alles net perfect en ek is nie, nee, wow, ja, jy het jou bekleed met die nieuwe mens, maar daar die nieuwe mens word deurlopend vernieuwe na die beeld van hom wat alles is, Christus. Daarom hou ons oog gevestig op Christus, die leidsman en volleinder van ons geloof, niks anders nie. Dit verkoek een mens se siel, wat vernieuwe word tot kennis na die beeld van sy Skepper. Tot kennis van die beeld. Hy word vernuwe tot kennis van die beeld van die Skepper. Dis hoekom ek bid. Ek bid dat jy vervul sal word met die kennis van sy wil, tot in alle wysheid en geestelike insig, sodat jy hom kan behaag, sodat jy in die kennis van God mag groei. Want dis soos wat ek buig om hom gehoorsaam te wees, groei ek in hoe hy lyk en wie hy is. Dis nie 'n ander manier om te groei nie. Dis die manier om te groei. Maak dan dood julle lede wat nog op die aarde is. Nee, kam jou hart met 'n fyn kammetjie. Laat toe dat hierdie nuwe mens van wie jy jou bekleed in Christus vernuwe word tot kennis van die beeld van sy Skepper. Ja, nou 'n kragtige goed hierdie. En julle, waar dan nie Griek en Jood, besneden en onbesneden, barbaar, skiet, slaaf en vryman is nie, maar Christus is alles en almal. Vers 12 sê, beklee julle dan as uitverkorenes van God, heiliges en geliefdes, met innerlike ontferming, goedertierenheid, nederigheid, sagmoedigheid, langmoedigheid. Nou, ek wil net op hierdie punt sê, ek gaan ook sommer nou hier stop, maar ek wil net sê, deel van die spanning van gelowiges wat ek en jy belewe, is, het wel in die eerste plek, is dat ons nie sal toelaat dat iemand ons fokus op die geliefde van God sal wegvat na iets anders nie. Eerste ding. Tweedens, terwyl ons fokus op die geliefde, om hom te leer ken en te leer om te doen wat hy sê, is daar deurlopend 'n aksie van uittrek en aantrek wat plaasvind. En dit sal jou hele lewe lank plaasvind, tot die laaste. Die laaste is die finale aantrek, die groot heerlikheid, wanneer Christus openbaar word, sal ons saam met hom in heerlikheid openbaar word, die finale aantrek. Intussentyd is daar die spanning van die uittrek en die aantrek, die uittrek van die ou mens. Dis sê, nee, maar ek het my dan klaar met die nuwe mens bekleed. Dis deel van die spanning. Deel van die spanning is,
Het ek bekleed my met die nieuwe mens, maar die nieuwe mens word deurgaans vernieuwe, en dat daar constant nog lede van die aarde by my teenwoordig is. Dis die spanning. So, jy weet, nou wil jy, jy wil nou vir jou een theologie kry, waar alles baie meer duidelik is. Is baie meer duidelik. So, as geen ou Rickert meer nie, hoe verklaar jy jou vieslike houding? En jou vleeslike gesindheid? En jou woede uitbarstinkies? En jou eie ek? En jou selfsugtigheid? En jou selfgesentreerdheid? En jou langtone? Hoe verklaar jy dit? Ja, dit is die ou Rickert, die is nog lede van die ou Rickert hier. En dat is die spanning van, Rickert, trek het uit. Trek het uit. Bekleed jou met die nieuwe. Dit is een deurlopende ding. Dit is nie een eenmalige actie nie. Dit is deurlopend. Ook in die Griekse taal kan jy sien, dit is een deurlopende actie wat hier beskryf word. Bekleed julle dan. Hou aan bekleed. As uitverkorenis van God, heiliges en geliefdes, met innerlijke ontferming, goedertierne, nederigheid, sagmoedigheid, langmoedigheid, verdra mekaar vergewe. Nou wat Paulus hier beskryf is niks anders dan nie as die karakter van Christus. Dis 'n ander manier vir hom om te sê, grow up. Nee, asof iemand sê, maar word dit groot. Just grow up. Nou is 'n ander manier vir Paulus om te sê, grow up into Christ. Word groot in Christus. Word groot. Is om te sê wat hy hier sê. So hy kon gesê het, groei, weet, word groot in Christus, grow up into Christ, kon hy dit sê, of hy kon sê, beklee julle dan as uitverkorenis van God, heiliges geliefdes met innerlijke ontferming, goedertierenheid, nederigheid, sagmoedigheid, langmoedigheid, dit is alles volwasse karaktereienskappe. What does it look like to grow up? It looks like this. Dis hoe dit lyk. Dit is nie 'n groter selfwaan nie, is nie 'n groter selfbelangrikheid nie. So, dis hoe dit lyk om volwasse te wees. So. Verdra mekaar en vergewe mekaar as die een teen die andere klag het, soos Christus julle vergewe het, so moet julle ook doen. As jy nie kan nie, trek dit uit. Trek uit en trek aan. Dis 'n deurlopende aksie. En daar's net een manier om dit te doen. Hou jou oë gefestig op Jesus. Beklee julle bo dit alles met die liefde, wat die band van volmaaktheid is. Laat die vrede van God waartoe julle ook in een liggaam geroep is en julle harte heers en wees dankbaar. Ek gaan nou stop daar, want ek wil nou in die volgende video terugkom hier naartoe. Dat is dit nou 'n bietjie meer in detail hanteer. Maar hoe kosbaar is dit nie? Paulus het net een doel voor oë. Hierdie Kolossense moet terug na Jesus. Hulle fokus terug op Jesus, hulle lewe in Jesus en hulle moet hom aantrek. En hulle moet aanhou daarmee tot die einde toe. In elke knie sal buig. Elke moment.